hard gerol. Jy het so seer gekry. Stamp in die kop, want hou glo niks pas my, want dan los hulle bagasie by die deur. Solang sy nie kan werk. Wie Sonja dan nie? Jy moet jou oopmaak vir die wolwe, Diane. Wat het die wolwe in elk geval jou weer uit te waai? Het was immers eers die naam van jou plaas voor jou ouers het gekoop het. Dit was wolwe Dans. Dit is nou Tanjala. Juffrou Daniel, kan jy vir ons beskryf wat gebeur het? Daar was 'n wolf in die pad, ek het geskrik. Nee, is die wolwe nou is hier. Dit was 'n wolf. Eers aanvallen op die lodges hier langs en nou dit. Een van die dae maak ons toe. Tanjala sal nooit toemaak nie. Jy naam? Excuse, wie is jy? Ek is Reyna die toergids. Jy speel met vuur. Ek speel met die mense van wie ek hou. Is jy jaloers? Sonja Daniels het haar getrek. Ja. Het so 'n maand terug by haar ma se huis ingebreek. Haar ma is vermoor. Hoe is dit? Met 'n bijl uit. Ek dink ek het iets gedoen. Ek weet nie wat dit vloef my gebeur. En jy verbied die wolwe drom laat middag saam. Dan kies ek my leer. Kom altyd in skemer. Daar kom by wolwe dan, Sonja. Ja.